Goed, goeiemiddag ENGT121 studente, dit is hersieningsweek, week 11, baie welkom by hierdie sessie. Net vir die kontakbesonderhede, ek dink met die eksamen wat nader kom, is dit belangrik dat die vraag maar so vinnig genoeg by my uitkom, so as jy vraag het, e-pos my gerus direk. Mevrou Bischoff sy ook kan beantwoord, maar as sy nie weet nie, gaan sy vir my vra, en dan gaan dit net 'n bietjie langer vat voordat jy die antwoord kry. Jy het net nog die laaste gedeelte van jou semester opdrag wat jy moet ingee. Dit is teen môre aand, as ek dit nie mis het nie, net voor 12, wat jy moet ingee, en dan is jy ook klaar. Van daar af gaan ek moet merke die rook trek, om vir julle ook julle deelnemepunt te kan gee, en dan bepaal of jy kan eksamen skryf of nie. Ek het julle herinner aan julle semester opdrag, julle is bekend met daai skyfie. Goed, daar was 2 versoeke in terme van hersiening wat ek moes doen. Die een was vir gerunds en past participles en present participles ook, daai opskrif is net bietjie verkeerd, en dan ook vir active and passive voice. Kom ons kyk net weer na die definisie van 'n gerund. Gerund is a word that looks like a verb, always ending in ing. It acts as a noun. It can function as a subject, a direct object, an indirect object, or an object of a preposition. So as a subject, kan sien hy's reg aan die begin, running in the morning keeps me fit. As a complement of a subject in a sentence, his passion in life, daar's jou subject, is cycling. Nou, onmiddellik kan jy weer vir my sê, maar daar is auxiliary verb, jy sit hom al reg, dit is so auxiliary verb. Maar die feit van die saak bly staan is niemand besig om iets daar te doen nie. Okay. En jy kan vir jou self ook afvra, is daai cycling, daai ing, is dit die naam van 'n aktiwiteit? En as jy kan sê ja, dan weet jy dis 'n noun, en dis is dit 'n gerund. In die laaste geval, as an object, saam met 'n preposition, there is no shame in crying for the loss of a pet. Okay, crying daar is definitief 'n gerund, want hy word voorafgegaan deur die preposition in. Natuurlik in, under, below, on top, besides, dis alles prepositions. So my tip aan jou is gaan soek die ing woorde en bepaal dan is daar 'n preposition voor dit, en as niemand besig is om dit te doen nie, dan weet jy daai is 'n gerund. Present and past participles, words that are formed from verbs that act as adjectives to noun. Die enigste ding wat jy regtig waaroor jy jouself dit moet afvra, wat jy oor bekommerd hoef te wees, is die ing gedeelte, die present participle, dat dit nie 'n gerund is nie, maar andersins die ed is past participle, dit word jy maklik te sien, maar onthou dan vir jou definisie, hy lyk soos 'n verb, maar hy tree op as 'n adjective vir 'n noun. Kom ons kyk na 'n paar voorbeelde daar. Helen enjoys sketching children. Helen is your subject, enjoys is your verb. Sy is nie fisies besig om daar te sketch. Okay. Jy kan basies sê Helen enjoys sketching. Okay. So dit is 'n object daai, en dis is daai sketching 'n gerund, want dit verwys terug na die subject Helen. Nommer 2, swimming is good exercise. Onmiddellik weet jy niemand is besig om iets te doen nie. Jy weet, jy sien daai woord aan die begin, so jy kan redelik veilig aanneem dat daai 'n subject en dis 'n noun is, en dis ook 'n gerund. Nommer 3, daar is die uitsondering tot die reël. Ellen en Rita are singing in the chorus tonight. Ek het dit spesifiek ingesit dat jy mooi gaan kyk dat daai nie dat dit nie 'n gerund is nie, dis nie 'n participle, maar dis gewone auxiliary verb, are singing. Ellen en Rita are singing, subject, verb, en dan verduidelik jy net vir jou waar hulle besig is om te sing. Nommer 4, of all my interests, I care most about swimming. I care, subject, verb. Swimming is the object van what I care about, so the swimming is a gerund. Nommer 5, traveling gives one a chance to see many wonderful sights. Omdat aan die begin van die sin is dit nie 'n subject. Daar's niemand besig om iets daar te doen nie, so dit is daai ook 'n gerund, want dit is die subject van die sin. Nommer 6, a good hobby for boys can be fishing or painting. Who is doing what there? Well, the subject there is a good hobby for boys. Can is jou verb daar, jou modal verb. Goed, en dan fishing or painting is bloot die name van daai aktiwiteite, so daai is ook nouns, en dit is ook gerunds. Number 7, few things are better than relaxing than a satisfying hobby. Natuurlik die ing in things kan nie 'n gerund of 'n verb wees nie, want things is nie 'n verb nie, oorspronklik. Kyk, begin by jou hobby. Hobby is die noun, dit is die naam van die ding, voor dit is satisfying hobby. So dis tree daai
verb op as 'n adjective vir hobby en dis is daai present participle. As ons na relaxing kyk, ons enigste ander oorblywende ing woord daar, dan sal ons sien die preposition for is net voor dit. So daai is definitief 'n gerund, want daai preposition voor dit. Nummer 8, many people find that they can beat stress by walking. Okay, many people is your subject, find is your verb, by is natuurlik 'n preposition, so walking is outomaties 'n gerund. Number 9, a good hobby and exercise can be skating. Your subject daar is a good hobby and exercise, can is your modal verb, en natuurlik skating is dan net 'n direct object van a good hobby and exercise. En dis is dit ook 'n gerund. Number 10, visiting our relatives is a pleasant activity daar. Duidelik dat visiting our relatives is die subject daar. Die verb is so visiting is in hierdie geval ook 'n gerund. Active and passive voice, let's just have a look at the definitions again. In active sentences, the thing doing the action is the subject of the sentence, and the thing receiving the action is the object. Most sentences are active. Now, the fact of the matter is that statement is the same in passive voice sentences because the subject can't change just because it's passive. It still remains, it's just the position of the subject that changes. So, normally we have the subject verb object sequence in the active voice. With the passive voice, we just switch it to the object verb subject. We switch the object and the subject around. You will see that in the definition of passive sentences as well. The important thing to remember is your verb, excuse me, from active to passive changes to past tense. If you have an auxiliary, that keeps its tense, okay? But if you need to add an auxiliary, that auxiliary will become past tense as well. Let's have a look at the exercises there. Ms. Sullivan teaches us grammar. Ms. Sullivan is your subject, teaches is your verb, us is your object, not grammar. So if we swap that around, we, okay, there's no auxiliary there, so we can use the past tense auxiliary. We were taught, past tense of teachers, grammar by Mrs. Sullivan. Okay, number 2, the teacher praised him. Okay, the teacher is your subject, praised is your verb, him is your object. So if we switch it around, he was praised. The praise, of course, already in past tense by the teacher. Number 3, the fireman took the injured to the hospital. Who's doing what there? The fireman took the injured. Okay, so that swaps around the injured. Okay, were, because there's no auxiliary verb, so you give it a past tense auxiliary verb. Taken is the past tense of took. The injured were taken to the hospital by the fireman. Next one there, number 4, an earthquake destroyed the town. The town was destroyed by an earthquake. So we immediately can add the past tense auxiliary because there's no auxiliary there, and destroyed is already in past tense. The last one there, the boy's work pleased the teacher. Okay, the teacher was pleased by the boy's work. You can immediately hear the past tense auxiliary there in was. Okay. Ek gaan die eksamen toelichting gaan ek in Afrikaans doen, dat ons mekaar sonder te veel moeilikheid verstaan. Die belangrike ding is, ek gaan nie vir jou die hele eksamen nie gee nie, ek gaan vir jou 'n bietjie inhoud gee en jy gaan jou gevolgtrekkings daarvandaan maak. Die eerste ding wat jy moet nou gaan kyk is daai ding wat ons in studie 1 gedoen het oor die spesifieke taalterme, semantics, pragmatics, phonetics, phonology, syntax, al daai goeders, ken jy definisies. Ek gaan vir jou pas kolom A by kolom B tipe oefening gee daar rondom. Dan as jou parts of speech, jou verb, nouns, adjectives, daai tipe goeders, gaan ek vir jou 'n teks gee. Die sinne gaan uit die teks uitkom, maar moenie tyd mors deur die hele teks te gaan lees nie. Jy sal sien die sinne wat ek wil hê jy moet op fokus is genommer. Gaan direk na die vraag, lees wat die nommer en dan moet gaan kyk na die sin en antwoord die vraag. Jy gaan bloot jou tyd mors deur te lees. Daar sal ook vrae wees rondom leestekens, punctuation wat jy moet gaan regmaak. Die enigste ding wat jy nie daar gaan kry nie is colons, semicolons en commas. Dit sal jy in 'n aparte vraag kry wat jy dit moet gaan insit. So gaan maak seker wat jou kondisies is of jou voorwaardes is vir die gebruik van semicolons, vir colons en vir commas. Dan die volgende ding wat julle moet onthou, daar sal natuurlik 'n vraag wees oor active en passive, oor direct en indirect speech,
en oor gerunds en present and past participles, sinne op hulle eie sonder konteks wat jy 'n bepaalde ding moet gaan doen. Dit gaan nie in 'n leesstuk of enige so iets wees nie. Die volgende ding wat jy dan moet onthou, ek gaan vir julle 'n lys sinonieme en antonieme gee. Jy moet daai lys gaan ken. Ek gaan vir jou die lys gee op e-klas. Ek gaan nie vir jou die antwoorde gee nie. Jy gaan navors daai antwoorde, dan ken jy dit sommer. Die antwoorde op die memo is wyd. Dit het 'n paar opsies ingesluit. Die kans dat jy as jy dit behoorlik gaan navors nie daai antwoorde gaan hê nie, is baie skraal. Dan gaan kyk ook na jou homonyms, homophones en polynyms, daai woorde wat dieselfde klink, wat dieselfde gespel word, twee verskillende betekenisse het of al daai goed moet jy ook asseblief ken. Ek gaan nie vir julle 'n summary gee nie, eenvoudig om daar nie genoeg tyd dan in die eksamen sal wees nie. Dan behoort jy ook 'n eenvoudige eenvoudige vraag oor prefix en suffixes te kry. Jy behoort dit te kan doen sonder dat jy noodwendig daarvoor te geleer het, want almal weet wat 'n prefix en 'n suffix is. Goed. Dan wil ek vir julle sê as jy enige vrae het in jou voorbereiding, vra my, ek sal jou help. Ons kan 'n spesiale team sessie hou as jy wil. Weet moenie maar jy is die een wat moet vra. Ek kan nie reik dat jy 'n probleem het nie. Gaan maak gebruik van jou foundation jou foundation English handboek. Daar is baie oefeninge daarin. Gaan doen die oefening as jy dit klaar is. Sê my jy het hierdie oefening gedoen, dan gee ek vir jou die memo daar agter. Ek wil nie die memos net liekraak uitdeel nie, want dit plaas mense in die versoeking om net na die antwoord te gaan kyk. Die ander ding wat ek ook gaan doen is ek gaan die eerste gedeelte solank van die semester opdrag se memo gaan ek op e-klas plaas en kyk waar jy jou foute gemaak het en dit ook as oefening en voorbereiding gebruik. Ek kan nie die tweede gedeelte se memo op e-klas plaas nie, want ek is nog besig om dit te merk, maar ek gesê ek gaan dit so gou as moontlik probeer doen. Goed julle, ek dank julle vir julle tyd, vir die lekker module wat ons ook kon gehad het, vir goeie samewerking. Ek wens julle alles van die beste toe vir julle eksamens. Maak dit 'n saak van gebed. Doen jou gedeelte en die Here sal die res doen, soos ons altyd sê. En ek hoop van harte dat jy suksesvol sal eksamen skryf ook. Lekker naweek verder. Totsiens.